Jan Albert, ek wil ook by jou weet, as mens terugkom met daai ondervinding waarvan jy gepraat het, want ek kan net dink die ervaring wat mens het, mens kom terug met ander kennis, nuwe kennis en jy leer iets doen op 'n manier wat ons nie noodwendig hier in Suid-Afrika doen nie. Is dit lekker om te weet mens kom terug met daai kennis wat jy dit hier in Suid-Afrika kan terugploeg? Natuurlik. Ek het baie baie ervaring daarso opgebou wat my baie gehelp het. Die ding wat ek die meeste oor trots is, is dat Amerika het 'n man uit my uitgemaak. Jy moet yster wees as jy soontoe gaan. En een advies wat Tannie Patcha vir my gegee het, is dat jy moet krokodilvel hê. Ek het elke dag daai gedink, spesifiek by die oesterplaas. Staan daar so en ek net krokodilvel, want jy moet, daar's soveel goed wat gebeur en jy moet dit kan vat. Jy moet die punches kan hanteer. Ons is nie bang vir werk nie. Maar party daar raak dit maar moeiliker. As jy terugkom en jy het al hierdie experience, snaaks genoeg, meeste manne wil hulle eie plase koop hier in Suid-Afrika nadat hulle daai hoeveelheid geld gemaak het of selfs hulle eie besighede oopmaak. So om terug te kom, dit is die eerste ding wat hulle wil doen. Of selfs wanneer hulle begin gedoen het, dan gaan hulle terug vir nog 'n bietjie ekstra geld, net om hulle familie te support. Julle, dit is geweldig interessant. Ek waardeer julle tyd om vanoggend in te kom en sterkte. Ek weet internasionaal daar's baie goed wat aan die gang is en gesê word en baie rolle wat gespeel word. Maar dankie vir die rol wat julle speel en om ons ook 'n bietjie insig te gee oor hoe dit is. Dankie vir julle tyd. Dankie. Baie dankie, se voorreg.